julle. Ons is weer hier bij een oopdag. Ons is hier so bij Mr. Rafiek, als ik hem zo kan stellen, Rafiek van Pretoria Waste Trading. Beter bekend als Dokrat. Altijd te voorrecht om hier te wees. En het is altijd zo lekker om in sy winkel te komen. Want altijd mensen, is altijd te gebas. Rafiek, wat maakt jouw winkel anders dan die rest van jou? Ons probeer die mensen die beste dienst in ons winkel. Als er enig tijd een probleem is, we look at the problem and we try and give the best service. Alla. And the people are very happy with our service. And we have people that can help you on the floor at any given time. Anything you need, we are there for you. What Rafiek shop is nice about, it's the fact that it's a family-oriented business. It's a family winkel. Ja, ek sien sy kleinseun werk vir hom. Ek sien sy een dogter se man werk vir hom. Ek weet nie, is it a way to keep... Ek word nou oud, ek is so 42 jaar. Ek moet nou plan maak jou. Jou winkel is 42 jaar oud. Dat is recht. So wat ek veel wil sê is, weet jy wat, enig iets, ek praat van see, ek praat van vlieghengel, ek praat van varswaterhengel, enige type hengel, Rafiekse winkel is die plek om te kom. As jy nie iets het nie, ek ken hierdie man, dan kry dit vir jou. Maar jy gaan hard sukkel om dit nie te kry nie. Kom December, jy het 'n paar geldjies los, kom hier na toe, bring jou checkboek saam, bring jou kaart saam, bring jou kontant saam. Jy gaan nie uitstap sonder iets nie, is die plek om te wees. Rafiek, vandag is ons show. Ons gaan kyk of ons die mense bietjie kan dien, ons gesels met hulle. Ons gaan van hier af, gaan ons koppies dam toe. Dit is 100%, dit is altijd lekker om groot vis te vang. En is lekker om karp te vang. Ek van die karp. Hou jy van karp? Wat vang jy? Babers? Vis. Net vis? Ja. Ek vang ook net vis. Julle, ons het aan die einde van ons dag gekom, ons het 'n regtig produktiewe dag gehad. Ek het 'n klompie goedjies hier gekoop en ek hoop om by jou koppies vir julle te wys wat het ons hier gekoop vir wat ons nodig het. Het nie nodig vir al hierdie groceries nie, Barend. Jy het nou gesien wat ek gekoop het, dis letterlik net 'n opvoustankie. Hierdie mense is familie. Dis wat dit lekker maak. Lou, wat sê jy? Kom ons met 'n koppies grootste karp. Laat ons net nou dit besluit. Alright. Van die ding verander elke keer as ek 'n groot karp vang, sê nee, as ek sê baber. Grootste karp, Rafiekie hoor. Ja nee, ek weet. Almal saam. Grootste karp. Grootste karp by my koppies. Ja. En koppies. Ja. Sharazi, wat sê jy? Ek sê ook grootste karp. Alright boys, koppies dam. Soos julle kan sien, ons het ons skip saamgebring. Elkeen kon net penne bring. Barend, jy gegil, wat gegil jy so vanmôre? Ja, ek skaf. Ons het net dink hoe gaan ons aan die ander kant kom. Wel, ons het 'n skyt geleen by Elsie. Dankie Elsie. Ek is 'n regte vriend. Ja, nee. Ons gaan bietjie lekker hengel by koppies, weet jy wat vakansie hengel. Dis almal kom dam toe om vakansie te kom hou, weet jy wat. Laai die goed in 'n boot, ry na waar die vis is, vang 'n paar vis en dis al wat ons vandag gaan doen. Los penne hengel, al wat ons gebring het, ons het elkeen 'n emmer gebring, nê? Nee, 'n nuwe superkast emmers, alles in een wat jy nodig het om vis te vang en ek dink regtig 'n baie goeie Kersgeskenk ook. Baie van my vriende gaan van hierdie emmertjies kry want dis alles in wat jy nodig het. Skalk self die ding bymekaar gesit so. Dit gaan 'n interessante dag vandag wees. Die lekker ding van dit is ons elkeen het 'n emmer om mee te hengel. So, yeah. So ons het almal dieselfde dip, selfde float, selfde mielie, selfde voer. En weet jy wat, ons is 'n klomp maat saam, ons wil dit net geniet. Ons gaan nou vandag vir julle wys jy kan sonder 'n klomp goed baie lekker dag hê. Maar ek het net een voorwaarde, Barend, hulle gaan eers, ek wil eers kyk of hierdie skip aan die ander kant kom. Dan kom haal hulle my. Ek klim nie saam met die manne op nie. Hulle gaan vir eers wys hy kom terug. So, ons praat met julle as ons aan die kant is. Wel, Barend is terug om ons te kom haal. Hulle het nou al die goed afgelaai. Ek het regtig begin bekommerd raak as nou al seker omtrent 'n halfuur wat hulle weg is, maar hier's ons ferry wat ons oorvat aan die ander kant toe. En
hopelijk vang ons een klomp vis voor al die moeite wat ons doen. Jullie kan rechtig, ons gaan op die boot die camera aanzet, dat jullie kan zien hoe groot die golf is. Die man se baat nie. En hier is amper Noagse ark. Kom ons klim, kom ons kyk. Wel, jylle, daar sit Baren aan die achterkant, hy sopnat. So, ons het besluit, ons gaan die camera bere. Die golf is rechtig groot. Ek is so bly ons het die kol gemaakt, dat hy eers die mense moet oorvat. Maar kom ons klim, mense, as ons aan die kant kom, hoop, dan sit ons weer die camera aan. Kyk, as jy nou wil weet of jy lewendig is, dan moet jy hierdie water gaan, jy kyk hier so. Dis, hoe man se maat al buiten, jy kyk hier. En hierdie boot, hoor ek nou eers, is handgemaak. So, ek het baie respect vir die bootjie gehad, ons is allemaal hier, al die goed is hier. Ek dink ons gaan maar vang tot die wind gaan leef in her, vanmiddag, maar kom ons vang vis, dis waar oor het gaan. Vier manne wat vandag is vang, is elke net skalkse bucket saamgebring. So vandag gaan ons nou kyk, elke ou kan nie met sy eie dip vang nie. Gaan nou my bakkie oopmaak, gaan ons met hom vang. Hier is daarom een hele paar goed wat ek altyd mee hengel in, soos verreby en sniper. So ja, nou moet ons net die lyne inkry en een paar vetties vir die vangwee koppiesdam. Nou hier die bakkie oopmaak, kyk wat sy geheimbies het skalkie ingesit. Altyd hou plain float, banjo oozer altyd goed. Nou weet ek, hy het geelperre by hier in, saam met sniper. Sniper het een garlic basis, altyd baie goed, vooral in die wind wat ons nou hengel. So hierdie twee gaan ek mee begin, en ek geloof definitief, ek gaan resultate kry met hulle. Soos julle kan onthou van Rafiek se winkel af, het ons vandag gesê, ons gaan kyk wie kan die grootste kar vang hier in Koppiesdam. Hulle het gesê, die benchmark is 7, maar ons gaan kyk wie kom hier naast daarom, as ons nie oor om gaan kom nie. As hy, kyk, Skalk het gesê, daar is een verginning, ons kan fire and ice en creme brulee saambring. Wat ek gaan doen is, ek gaan een stok net fire and ice hengel. Die ander stok gaan ek die bandspice put uit die emmerkie uit, Gumtree boor, creme brulee saam met dit. Gaan om bykie verder hengel met die putte. Soos hulle gesê het, hulle voorspel is 7 kilo kaap en ek dink, ek is die sterkste kandidaat vir die 7 kilo kaap. Julle weet natuurlijk van die bucket, al die dippies wat ons ingesit het. Nou ek gaan eers true bly aan die emmerkie. Chop chop, geel perre by. Ek wille devils volkie hengel. Kom ons kyk wat is hier nog. Kom ons gooi hem saam met die banjokie en die sniper. So, daar is my drie goed. My chop chop en geel perre by op die een. My devils volk, banjo en sniper op die ander ene. Fluities gaan ek nou hier so uithaal, ek dink ons het, kom ons maak so, ons het een banjo fluit, wat natuurlijk een perfecte ding is en plein. Ek gaan die twee fluities aansit met die DG achter, gaan eerst net so begin, en vir julle wys, dat hierdie emmer is so gedesign, dat ons kan visvang. Soos julle weet, ons het een bykie van een toegeving gemaakt op die fire and ice en creme brulee. Lou dit klaar op, het help nie, ek sit dit op nie so, ek gaan gaan met my ander goed. Let loop!
hel. Kijk. Ek en Skalk hengel teen die twee legendes, Barend en Malin. Dat is die eerste byt. Moet sê Sensation, het vir my twee Razer 12 voet 6 gegee. Ek is baie impressed met wat ek hier so my hand vast hou. Het is baie lichte stok, stok met baie energie. Ach en hier had Barend ook een byt. Vis doen nie rechtig iets, sien, dit is net. Ek kan voel ek het een redelike vis, maar die vis zwem het nie. Rechtig vannacht nie. Wacht, nou gaat ek. My eerste vis verloor, was gelukkig nie een groote nie. Ons gaan hom net weer terugsit, ons is gelukkig nie vir hoeveelheid nie, so ek moet net daar een groote vandag vang. Alright, het ons nou bezig met ons niet ontwikkelde Sensation nekkies. Wonderlik, wat ek hou van is hierdie, ek wil amper sê, dis soos een beskerming wat hy hier om het, laat die net mooi lyk. Ek hou van die groot, breë, vet, vet net. En natuurlijk die lucht te stil, maar kom eens gaan skep. Dis 'n langetjie. Open maat! Kijk, die aanspan is voor. So in orde van 2,5-3 kilo vis. Welkom eerste byt. Fire and ice. Was hy, fire and ice. Seker een van die beter producte in die supercars as Ronald. Hulle vang regtig vis. Barend, julle al net in. Hulle het nog nie fire and ice gegooid. Fire and ice boor die wind waai, as ek altyd sê. Laat loop! Loop! Ek en Marlin en Spenmaat, ons het nou lekkie by mekaar gesit. Soos julle weet, vang ons vir hy 7 kilo. En soos wat hy ding loop by Marlin, denk ek, ons gaan nou voor wees. Hy moet hom uit uithaal. Kijk, dis hoe my penmaat so goed loop. Ach, nee. Kijk, Skalk en Loukie sit daar op die koelerboks. Hulle het nou gesê, ons is die B-span. Maar nou staat hulle al twee daar op die koelerboks. Ek en Malin is hier in die water. So ja. Maar sê maar eerder niks. En as Malin die vis gaan uitkry, denk ek die twee manne kan maar die stokke uittrek. Nou het gaan kyk of die vis legit gevang is, want as al wurms is, gooi ek hulle uit.
Als ik een warm krijg, gooi ik hem uit. Je warm zo. Bliksem. Wat zo handig goed is die? Mooi kaapse. Goeie afskoop vir die beespan is nog babies. Wat doen we daar van jou? Ja, dubbel daai. I have you now. Weet julle hoe weet een mens wanneer die competitie nou rarig aan is? Ben is vrienden met Skalk en Loukie en hulle altijd staan op die kant en kyk hoe moet hy sy eie vis skep. Marie, die competitie is aan. Daar's geen ek onthou dat ek sy penmaat is nie. Daar's geen illusie nie. Ek wil net vir julle daar sê, my pen had die laaste ingegooi en hy is die eerste een met twee vis op die wal. Baie dankie Warren. Hierdie stok is een snaakse byt geweest, want ek het juist twee van die bandspies pitte ingesit wat Skalk in die bucket gehad het. En op my ander stok het ek floats gesit, en hier, maar dis maar soos enige dam is. Ons het hier met die boot gekom, hier vis is nie rarig gewoond aan mense nie, weet jy wat, hoe sê ek nie, ek gaan maar twee pitte aan sit en kyk wat gebeur. Dit is nie die grootste vis nie, maar ek en Marlin is nou 3-1 voor. Ek het net Loukie se net kom haal hier so by sy vispenne, want ek weet nie as hy hom gaan gebruik nie. Kyk, ek en Baren was, vriende. So, ek sê was. Maar die einde van die dag, hoe sê Baren altyd, stadig maar seker wen die beker? Nie stadig maar seker nie. Julle sal vandag 'n karp van nout sien. Hierdie Loukie, neem my net kan doen nie, anders ook van my kap daar buit nie, asseblief. Het is altijd lekker van hier, soos Koppiesdam. So jy kan sien die water is maar bruin. Ons hou altijd af van om baie concentraat op te sit. Het is alsof het altijd lekker werk hier in Koppiesdam. En dit is wat Skalk hulle volgend gesê het. Weet, jy kan die bucket net koop en met om dam toe kom. Ek het 4 gooie gemaakt van wat ons hier gekom het. 1 verloor, 1 slechte byt en nou het ek 2 goeie byte gehad. Het is nou nie groot vis as wat Malin gekry het, maar ons hou maar net aan.
Kijk, op hierdie stadium blij ek maar doodstil. Want dit is nou soos een, soos een cage fighting. Ek nog wil, afbuig om te sê, wel, jy weet, sterkte vir die match, toe land die eerste hou al. So ek het nou net kop vastgehou en gehoop die energie raak op, dat ek daarom net een hoek kan inkry, so ek bly doodstil. Soos julle weet, hengel ons met die bucket. Ek het 'n Bandspice Mili gekies en is 'n baie goeie allround type aas om te hengel, so julle sien daar. En dit is mos die grootste vis, so ons begin nou die stoptekens uithaal. Ek het een bytjie, my pen had een bytjie, die ander man het nou 4 byte. So en julle weet hoe doen ek dit, maar altyd sit hom altyd terug in die bol. En die rede hoekom ek die Bandspice pit gekies het, want ek is baie lief vir perreby. En soos julle weet, sit ek hierdie kant die perreby op, onder dat ek die banjo fluit opgesit. So dis die rede hoekom ek dit doen, is dalk hy groter vis hier, hy Bandspice bytjie. Groter gedeeg, die water is vuil, toe ek sit so bietjie groter profielietjie op, jy dit daar kan sien. Weer chop chop. Geel perre by. Net bietjie kleur by sit nou en ek sit sniper op. Die wind is absoluut reg vir dit. Dus sien ek maak hom nie dood met die sniper nie. Net laat hy so bietjie kleur gee. Ek dink binne te snor daar. Ja nee, die baber stel vir niks. Dis actually 'n carp game hierdie op die stadium. Net twee Bandspice pitte opgesit, Stadtevirts ou en Creme Brulee. Het is nie so lang gelê nie. Het is nog nie die grootte wat ons soekie, maar daarom al een mooi vis. He? Ek weet nie, man. Maar het een worm op, so die kans is daar. Mooi bedoel.
kaartjes is kut, toe val die stukje af. Alright, okay. Dus my stok het ek so bietjie verder hengel, hou altyd af van om een stok maar so bietjie verder te hengel. Banjo op die bol saam met sniper, twee fire and ice floats onder, saam met een lekker lang deeg en boe nette deegie. So, kom ons loer wat is hier, hy het mooi opgetapt, lyk soos een mooi vis, maar al die vis hier lyk het vir my sinvol. Want kyk, ons beespan is bezig om ons slegte karnuffel. So nou soek ons maar die groter. Jy kan sien, ek hengel met die nuwe Reiser 13'6". En Aventa Katrol, ek is verlief op die Katrol, ek kan het maar net oor en oor sê. Alles wat ek wil hê in 'n Katrol, sagte remsysteem, die lyn wat presies lê. Alles wat ek wil hê in 'n Katrol. Dis is, kom definitief bietjie nader uit, so, sit gauw, lijkje op die korstokkie. Hierdie enekie het die onderste fire and ice floatie gevat. Ons is regtig besig om baie, baie goed te doen met die floats. Julle sien ek het twee floaties op, Banjo op die bol met een bietjie sniper oor, twee fire and ice floats onder met een deegie bo en net een handspice pit. Die bol is so lekker sacht, dit is wat ek like. Nou, hy is nou... Nou, hy is nie nou gemis die bol hier. Dit is jou. Met een stok, so ek vir julle gesê het, probeer ek altyd maar bietjie verder gooi. Nou hierdie is so op 110, denk ek. En baie stadig begin met hom, is nou sy derde byt. Maar hierdie definitief een bietjie beter vis. Ek vir julle gesê het, die Banjo en die Sniper. Saam 102 fire and ice floats. Boonste hoekie net een bandspice pit. Maar ek het hierdie stokkie ingehaak, so ek gooi hom godsdienstig elke keer op diezelfde plek. En ek gaan nou maar daar aanhou hengel en kyk wat hy spreekwoordelike kolletjie in die gang kry. Hy byt vinniger, hy byt nou so 20 minute. En ek geniet altyd 'n langer stok by, dis altyd lekker. Lekker met die klein stokkies te hengel. Maar hy groot stokke is maar net altyd hy mooi optel. Dis regte koppies dam optel. Hy kom hy so uit die water uit en hy hou hom eers so rukkie so en dan begin hy loop. Soos julle kan sien, weer eens, ek praat weer eens oor die Aventa. Maak nie saak hoe groot of klein hierdie vis is nie. Hierdie remsysteem hanteer alles. So julle daar kan sien, ek kan omtrek. Die remsysteem vergewe my vir dit wat ek doen. Nou ja. Ons beespan. Ons hoop ons kan hulle nou so bietjie begin vasthou, want hulle was Jenny net nou soos 'n perd wat terpentuin onder die stert het. Dis net wiele en rims en tyres en rook en nou kom ons kyk of ons die kan bykom hê.
klein beetje beter vis. Nog niet daar heeltemal die daddies wat ons soek nie, maar hier wat elke, vir elke dag se hengel sal ek dit enige tyd vat. Hierdie keer het hy ons bandspaai spuitjie opgetel. Maar die sele, het is een freebie. En sit net weer die fire, en ek het baie geloof in hierdie fire en ice float. Het is net heeltemal een ander type float en een ander type reekie waar aan hulle gewoond is. En ek hou van die wit poeierkie, hulle kan sien die wit poeier wat in my vingers afkom. Nou, dit is die wit floro poeierkie. Net een deegje achterom. Jullie sien ek hengel van my sommer net van so'n steentjie af, so kom ek my deeg in my sak sit, want anders te lê die deeg in die son die hele dag. Maar die enigste rede hoekom ek dit doen. Deegjie op achter, maar altyd ou geloofie. Klein petit. Banjokie. En natuurlijk die fire and ice by. En dit is die hele story. Hy het om die punt gedraai. Ja. Nou, soos julle kon onthou, hou ek hy klein 9 voet short ranges van ons vandag hengel. Juist met hierdie langbouke trolliekie. En toe die wind nou so waai, toe ons nou daar op die kant is. Toe los ek nou my gunne by die huis. En dit is nou fataal. En al wat ek toe nou kon uitkrapie, want ek wil so graag met die kortstokkies hengel. Was nou hierdie ou, ek dink mens noem het a passion stick van Sensation. Ou stokkie. Maar ek kon dan ten minste die katrolliekie op hengel. So ek het nou my klein stokkie gekry. Ek dink hierdie oukies is wat 8 voet, dink 7 voet dalk. Wat ek my hengel, jylle sal sien die bolletjie wat ek opzit baie klein, want ek het nou rechtig nou nie die backbone om 'n groot bol te gooi nie. Maar is nou my tweede vis wat ek nou vang op hierdie klein setupie, en dit is lekker. So ek hou maar aan daarmee, die wind het nou heeltemal gaan lê, so ek sê die omstandighede het heeltemal van. Maar hoe sê jylle boer maak 'n plan of het 'n plan of wat ewe, hengel nog steeds die bandspaies milipuitjie bo, fire and ice floutiekie onder, en dan net een deegje achterom en natuurlijk met die perre by en die chop chop. So dis my go-to nou op hierdie klein stokkie. As julle kan sien daar, perre by, choppie chop. En dan dip ek net die fire and ice onder. Sommer net een lekker fire and ice dip. En dis my rol. Soos julle kan sien daar in die achtergrond, Baber, ek kan hom seker maar Baber noem, Loukie bezig weer met sy Baberstok, bezig om te krapkarring, hy is al ewig op soek na een of ander avontuur met die Baber, maar hy doen het goed, so ons los hom maar, dis maar speeldag vir hom, so kom ons kyk, miskien haal hy vir my en vir hom uit die groceries uit met die grootste vis. Right, hier is die langbou, ons het die lijn hier by die water opgerol, soos julle kan sien, die lijn lê van hom is perfect. Ek dink hier is een verskrikkelike lekker gebalanceerde katrolliekie, dubbel aanvatselkie, 5 bolbeerings, remsysteem is perfect en lekker, en natuurlijk een buitenrander systeempie wat jy kan opsit, en jy kan daar sien, is een baie sachte remsysteempie. So wat jy betaal vir hom, baie katrol vir min geld. Kip. Op hierdie stok sit ek nog steeds net fire and ice floats, maak hom toe met die fire and ice, en ek gooi my redelike ver end
Snij hem af. Hoe de hel. Waar is het nou? Ja, landstok graag maken. Ja, graag. Dit is een grote barren. Dit is een grote stokje. Barren, zee, luister. Nee, wat? Ik ben weer een beetje. Ek dink ek het 'n byt op die ander stok wat nou my wat my hele aanslag op my vis nou verander. Soos julle sien, ek hengel met my wand, met my wat? Fugly stick of wat? Passion stick. Soos julle kan sien, 'n lekker klein stokkie met 'n klein voertjie en alles. Alles is lekker en ons vang lekker groot vis op het lekker klein stokkie. Dis wanneer ou regtig passion het vir hengel, dan gebruik jy klein passion stokkies. Genoor die waar. Kom maar gooi, Boetok. Coming over. Coming over. Kijk, hij denkt zijn kop, papa. Ik zie hem, hij is bezig om op te staan uit die dode eet. Die dood. Die dood. Aan, soos Japan. Win, maal jou stoel toe. Hy wimpie is nie ver nie, hy is op die Indian. Wat a blik. Veilig. Waarom kan het hoeveelheid op grootte? Grootte. Coming over. Ja, ja, soos julle kan hoor, weet jy wat, dis altyd die lekker ding van alles. As jy en jou maats langs die water tyd kan spandeer, as altyd tyd vir 'n grappie. Tyd ons verwar net realiteit met grappies. Maar ons sal hulle maar vergewe, soos Male net gesê het. Hy vang, hy het al 3 vis gevang met superkaas en tussen het hy Jana ingesmokkel, wat glad nie deel van hierdie program is nie. So ons gaan alles uitsensor. Elke liewe vis wat hy het. Is dit net jou blur? As jy hom sien, dan sien jy al so blur aan die agtergrond. Ek gaan vir daai windkaap gaan skep. Konstig. Dat hy voer nie uitkom nie, man. Dit is nie 'n noddie show nie. Ons bly altyd hier. Ons het vanoggend 'n paar mooi visse vanaand gevang. En toe die vis is so grootte definitief die jonger vis het aankom soos warm geword het. En ek dink as 'n ou regtig die groter vis wil uitsonder, moet ou een stok baie verder hengel, aansienlik verder hengel weg van jou voer af en hoop daai groot vis kom van daai kant af. Float in 'n put, iets wat daar kan bly lê en dis gooi hom en los hom tot hy byt. Dis ek weet in 'n kompeterende wat soms is dit nie wat hy ou soek nie. Maar aan 'n sosiale dag is ou reg groter vis wil uitsonder. Gooi een stok, werk met die ander stok op hy kol. As hy groot visse inkom, die ander stokkie gooi hom net daar agter en bly hom maar net heeltyd daar gooi.
my dropshot stok. Daar gaan jy nou, Boeta. Die klein stokkie verbaas my. Want ek sit en kyk vir my groot stok wat byt. Die klein stokkie tel net op en hy gaan eenvoudig. Is daai perre by en chop-chop kombinasietjie. En vang baie lekker vis vandag, ek moet bieg, dis moeiteloos. En dis nie altyd dat jy koppies so kry nie, maar soos wat ons vir julle gewys het, ek het nie eers my kas hier so, en ek het letterlik net 'n opvou tafeltjie en 'n stand. Ek hengel uit daai emmer uit dit wat ek beskikbaar het daar. En ons vang die visies en dit is waaroor dit gaan. Dit gaan oor die lekker. Double up! Wonder wat sy penmaats kan dit vandag sê. Heel, Baren staan aan die achtergrond. Hy sê die beespan ook starig maar seker gaan try die beker. Ek weet nie, dit is so'n rympie, maar ek dink een maal hem is geweeg en tille gevat. Soos ek al gesê, koppies hanteer ons regtig goed. Maar ons het moeite gedoen. Ons het in Elsie se boot geklim. Elsie van der Westhuizen, en ek dink hy is die burgemeester van Koppies. Sy boot geklim en oorgery en regtig hier kom hengel, want niemand nooit hengel nie. Dis regtig lekker hengel. Waar is dit vis al hier voor? Lekker. Dit is jetter is hulle die lucht sien. Van sy story. Ek het uit die bakket uit van Skalk 2 bandspuispitte gehaal. Wel, ek vang al 'n rukkie met die bandspuispitte. Sit 2 pitte in die bal. Hy sê ek wil 'n bietjie groter vis probeer vang. En uit die bakket, jy kan sien my Stadtevorts ou het ek al half gevang. So ek sit 'n bietjie Stadtevorts ou op. So ek sê ek hou van baie dip. En saam met Stadtevorts ou sit ek 'n bietjie creme brulee by. Thank you.
Malen wie? Kijk, hulle wil altijd meer wie is die grootste. Kijk, leuk. Kijk, hou een beetje vast hier net. Niet zeggen, kijk, voel ik een bug. Ik druk niet aan om je, dat is warrig gewig. Gelukkig het ons elke keer ons eie net, so. Ja, ja, ja. Ons sal maar nou sien. Nee, ons sal op, mooi vis. Ons sal op een van die dag sal ons meet. Voor koppies is dit een baie mooi vis, maar ek dink ons kan dalk gelijk wees. Gelijk? Dit is gelijk, maar ek is voor. Ons sal vanmiddag kyk wie sin is die grootste. Toe Loukie sy rug op my draai, toe dink ek, weet jy wat, het kan dalk nabij wees. Ek glo nie is groter as ons nie, maar ek en Malen kan nie vandag die kans wag nie. Maar ek dink ek het nou die wenner hier aan. Nog die twee bandspijspitte terug in die bol gesit. Stad te Vurts ou saam met crème brûlée. Ek hier die visse fight hard so. Maar ek glo my hart is hy wimpie. Ons wimpie is in die netbal. Jy dink so. Ons sal maar vanmiddag kyk as hy, hoe groot is hy wimpie van jou. Ek hengel nou al seker 3 maande met my Pro Series G-lyn van Sensation. En soos julle kan sien, hierdie water is vuil. Koppies daar met my altyd so chocolate kleur bruin water. En wat ek baie hou van hierdie lyn is, soos julle kan sien, hy tel glad nie van hy vuilheid op die lyn op nie. Dis asof hy 'n gladde lyn het, soos 'n, kan ek sê, type van 'n, dit voel as hy silikon om het. En dit help baie as jy in vuil water hengel. Want ek, sodra jou lyn van hy vuilgoed op jou spoeletjie kry, gooi jy nie meer lekker nie. So ek sê, hierdie lyn, en dis verskriklike sterk lyn. Ons was so ruk terug op die Borge toernooi gewees wat ons met die 10 pond lyn gevang het. En ons het daai hele 72 ure met dieselfde lyn gevang sonder om te verander. So is definitief, veral as jy soos Koppiesdam kom met 'n bietjie vuiler water en jy kom vir 'n naweek of selfs die manne wat nou oor Kerstyd oor 'n lang tydperk gaan hengel van so 5-6 dae. So definitief 'n belegging om lyne op te sit wat jy weet jy kan die hele tydperk mee vang. Wacht eerst dat hij die net is. Ach, nee. Hier een van mij gaat een van jou heel inslik. Ek druk hier 2 pitte in die bol in, so dit lyk my asof hierdie groter vis boop jou voerbal kom en dan probeer hulle die voerbal eet. En omdat my 2 hoekies saam bo in die bol ingedruk het, is daar altyd die moontlikheid dat hy al 2 hoekies in die bek gaan kry. En dis presies wat hierso gebeur het. Ek vang al vir julle ruk,
met die badhoeke. Soos julle kan sien, ek het hierdie vis redelijk hard getrek. Wat ek hou van die badhoeke is hulle flex nie. So jy kan nog steeds een vis baie hard boelie kant toe. En weet ek en my vriend Elsie hengel al een rikkie met hulle. En ons het nie goeie tackle failure gekryp. Daar is een moontlikheid dat jou lijn gaan breek, maar jy gaan nie die hoek breek. En dit is wat jy wil hef, al as jy bietjie groter vis vang, soos hierdie ene. En baie keer as een mens hengel waar daar obstructies is, of lijne of klip in die water, is dit baie beter om met een sterk hoekie te hengel. En ek sal nooit weer terugdraai van my badhoekies af nie. Vir my werk hulle 100%. Kijk, die dag is nog jonk, maar ek denk ek kan nou malen een sterk op pad woomtie met hierdie hoekie. Kijk, het is een barend en malen. Ons is gewen. Ek kan dit kategoriseer. Het nou drie karps wat baie groot is. Hier barend en baar uit die kop gegooi. Ek gooi hulle kop seker van 9 uur vanoggend af. Dis 1 uur, weet jy wat. Nie jou dag is nie jou dag nie. Barend, maar het lyk ook nie in jou monster nie. Nee, vir wat in hierdie dam is nie, maar ek is dankbaarheid gebyt. Dankbaarheid gebyt. Daar is altyd soveel opties as het kom by visvang. Jy hoef nie net karps te vang. Dit is tyk een bykie ander visse ook. Ons geniet het regtig om bawers te vang. Nie net vir die fight nie, maar in die competitie is dit verskrikkelijk baie punte. En as ons maries kan vang, vang ons hulle ook. As ons geel vis kan vang, vang ons wil vis vang. So, ons wil net een byt kry. Ek sien ek het een byt aan die ander kant, so ek sien julle nou. Babies. Dit is laai spinte my maat, ek daarin sondag inset. Ja, kijk, die competitie is hier mooi. Baby, jy myne. Is nie baie groot nie, maar vandag sal ek hom vat. Ek wil bitter graag een baber gevang het vandag. Nie is hy. Altyd die moeite werd. Malen het nou een klein maddie gevang. Toe sê ek, weet jy wat, gee my die kop en gaan ek probeer. Het bykie lang gelees, ek is so 1.5 uur. Maar dis die moeite werd gewees. Ek gaan hom uit die kopie weer so teruggooi. Kijk, as ek nie om ietsie groter kan maak. Ek kan maar nie anders dan die wit ou maal en hy vriend van my kom nou by my, sê jes maar hy is nou, dit is nou slecht bederf. Dan kom hy by ander dam en dan gaan dit nie so nie. Ek sê, weet jy wat kersfees is, gaan haal jou geskenkie onder die boom, as ons lekker is. Het ons nou een goeie dag, jy leer het lomp goed door groter vis te vang, afstande te wissel, my groot vis te speel. So, hoe sê die Engelsman, it never rains, it always pours, en as it pour, trek jou reenjas aan, gaan vang een vis. Ek het nou een lekker systeempie. Ek sit 2 gumtree pitte op en dan sit ek banjo en sniper by dit. Ek hengel seker so op 110 ingehaak en my visies kom nou al vinniger en vinniger en ek vang een baie mooie klas vis. So dit is vir my lekker, dit is goeie oefening, die gooi en die richting. Ek sorg dat ek elke keer in die selfde richting gooi, ek line myself op en sorg dat ek op die selfde plekje val. So daar binnen is ek, kom ek sê, kwestie van 5 meter links of rechts, maak ek elke keer op die selfde afstand.
Ek hengel op die een kant met die 13-6 reiser en op die andere kant die 12-6 reiser. Nou, ek gooi die noot met die 12-6 en die 13-6 gooi ek die M1. En ek kan vir jou sê, dis regtig gegooi, is meer een gooistok as wat het een hengelstok is. Maar die lekker van dit is, sy fout wat hy maak is baie min. Sy stok as jy omvat en jy sit hom daar neer, dan gaan hy. En wat ek hou van die stok is, hy kan een lichte sinker ook hanteer. Dis nie in die zwaar sinkers nie, so die stok is gemaakt om klein sinkers met een lekker voerbol, groter sinkers met een voerbol net so gemakkelijk te gooi. En dis wat jy soek uit klein sinkers met die groot bol. Ek het skalkse passion stick gaan ek seer. Dan vang ek bietjie kleiner vis. Kijk, kort, ons noem het shot game. Is altyd lekker. As die vis is nabij is, jy kan hulle nie vinniger vang as met 'n kort stokkie. Tussen 9 voet, 8 voet, short range, nuwe short range op die mark, engele area. Dis net, en weet jy wat, as jy nou en dan 'n mooi vis haak op 'n kort stok, soos die ene, wat bietjie harder trek, is baie lekker. Ons sal hy weer moet dop hou, want ons moet nog oor. Ek sien hy druk van twee keer. Hulle mag ook wen. Catch and release. Nou wat ek net vir julle gesê het, ek hengel met die een stok op een noot. Dis nou die M-noots van ons, met ander woord met die superlinks. En ek sê nog altyd dat die lichte sinker is eindelijk maar een aas op sy eie. Nou net vir julle wees, dis nou koppiesdam. En dis die type vis wat ons nou vang. Een prachtige vis en gevang op fire and ice, perrebei en chop chop. Ek is besig om een true believer te word van fire and ice, want dit is nou regtig fire. Kijk, skalk het in die achtermarg het hy regtig, wat hy net gedoen het is hy twee langstokke gevat en het op die area begin hengel, seker van so 11 uur af en daar vanaf. Sy tempo het net al hoe vinniger gekom en sy vis het groter geraakt is. Dus skalk vang nou elke tussen 7 en 10 minuten vang hy een karp tussen 2 en 4 kilo's. En ek kan nie competeer met die tempo nie, want ek het so, en ek is altyd die een wat sê, luister, stick to your guns, maar ek het rond gespeel vandag. En op die stadium is skalk besig om hierdie visies 1 vir 1 elke gooi, is 'n kwaliteit byt. Dit is een van die starige kopstamp vis wat so aanhou trek. Ek sien hy gaan heeltemal links en ek het bitter min al kontrol op hom. Dis net die licht, die ordentlike optel wat hy gaan en het bly lekker. Hierdie kant, soos ek veel gesê het, hengel ek met die banjo en die sniper. Ander kant hengel ek chop chop en chop chop perrebei en een fire and ice. Maar wat ek gedoen, wat het ek anders te gedoen? Ek het eenvoudig net merkie op my kontrol wat ek ingetip het, ek het hom daar gegooi en ek het hom aanhou gooi en aanhou gooi en hulle het net vinniger en vinniger begin byt. En die vis wat agtertoe is, is definitief 'n bietjie beter en soos die wind nou van voor af kom, so begin die vis ook groter word. So op hierdie stadium is my kersfees baie vroeg. Dit vis. Al dit net babes het hulle dit mak. Ek voel een sandei aan omkom. Eerlik. Nou wat sê hulle van karma? Ek het nou geleer van karma.
voor man. Stap. Oh, jullie is lucky! Jullie is lucky! Jullie is lucky! Wat is dat, karp? Lekker man. En Jelsen. En Jelsen. Piek! Van die ben, ben vis keep hier so. Waar is die rest van op? Kijk, ou Malin is nou wel een bashengelaar, maar hij het homself so geniet met die karps. Ons allemaal so goeds op. Vier, vijf ouwens so goed is op. Malin skarrel nog om sy stroppies te bere. Hy het duidelik nie die e-post gelees nie. Ons het gesê kwart voor pak ons op en twee rij ons. Dis 2:50. Ons dra sy goed aan. Ja, nee, kijk. Ja, hy laat oppak. Net vir Beavis en Bad het sê, baie geluk. Baie geluk. Baie geluk. Jy gaan rommers kyk. Soos julle kan sien, het ons 'n klompie vis gevang vir somme eenvoudig hengel. Net steins gebring, mikke. Ons het net met die buckets gehengel, manne. Ek dink koppies het ons sleg bederf. Sleg hardop. Ja, so weet jy wat? Dis wat ons probeer sê, is nie nodig om al die fancy goed te hê nie. Kies jou aase reg, dit is nou op die mark uit. Ons het dit vir julle geselekteer. Kry die regte voer, gaan dam toe, gaan vang 'n klomp vis. Ek het net met die bucket gehengel en ja. Fire and Ice bygesit en dit was my baie suksesvol. Ek het regtig 'n goeie dag gehad by koppies. Malin, geluk. Dis jy het ons surprise. Dankie dat julle my saamgebring het. Ek het die regte penna gekies. Was 'n voorreg. Baie dankie daarin. Ek weet net nie waar die Jana vandaan gekom het, maar sy het hom vir 'n ander dag bespreek. Dit is my vrou sê as ek nie by die huis kom is Elsie se boot dag vir hom. Baie dankie. Dankie julle. Sweet.